Hallo almal, Walter hier van Lions World. Die Lions het vandag hulle span aangekondig wat Saterdag teen die Jaguares in Buenos Aires, Argentinië speel. Afskop is 20 voor 12 Suid-Afrikaanse tyd en ek wil julle net gou die span vat. Wat ons kan sê is dat die Lions het 'n redelike ervare span gekies. Daar's net twee spelers wat hulle debuut gaan maak in Super Rugby vir die Lions en dit is op vaskop Stit Carlisari. En op slot het ons vir Reino Herbst, wat die twee spelers het nog nie Super Rugby vir die Lions gespeel nie, so hulle maak hulle debuut. Maar die res van die span is redelik ervare en ons begin by Loskop Stit, is Dylan Smith, op Haker het ons vir Malcolm Marks, 3 is dan Vaskop het ons vir Carlisari, 4 Reino Herbst, 5 het ons vir Marvin Orri, op 6 het ons vir Marnus Koeman, want Quagga Smith is beseer, hy is vir 'n week uit, so hy sal eers volgende week reg wees om te speel. Op 7 het ons vir Achiwa Daimani, 8 Warren Whiteley, ook die kaptein, 9 Nick Groom, 10 Elton Jantjies, 11 het ons vir Apio Etjanti, 12 Harold Foster, 13 Lano Mapu, 14 Kortons Kossan, 15 het ons vir Andries Coetzee. As ons kyk na die agterspelers, hulle het saam 411 wedstryde vir die Lions gespeel, wat 'n gemiddeld is van 58 wedstryde per speler, wat vir ons wys die agterlyn is baie ervare. Die voorspelers het tussen hulle 225 wedstryde, 'n gemiddeld van 28, so hulle is nou nie so ervare nie, maar dit is nog steeds nie sleg nie. En dan die begin 15, 636 wedstryde in totaal, gesamentlik, vir 'n gemiddeld van 42, so ek dink nie ons kan kla nie, dit lyk of Swyse te Brein 'n ervare span gekies het en dat hy hierdie wedstryd teiken vir 'n wen. Die bank se wedstryde saam vir die Lions op in Super Rugby 141 vir 'n gemiddeld van 15 en dit wys vir ons die bank is nie so ervare nie. Om die waarheid te sê, op die bank het ons 'n paar spelers wat as hulle gaan speel hulle debuut maak en dit is die Haker Jansen, Pieter Jansen, Frans van Wyk, Roan Vermaak, Johnny Lombard en Wandile Simelane gaan almal hulle debuut maak as hulle opkom in die wedstryd. Ek het nou nie deur die reserves gegaan nie, laat ons dit gou doen. Dit is 16 Pieter Jansen, 17 Frans van Wyk, 18 Jacobi Adriaanse, 19 Roan Vermaak, 20 Robert Kreer, 21 is dan Lombard en Dylan Smith gebrek het. So een van die spelers, hulle gaan later in die week besluit wat een van die twee sal wel op die bank wees. 22 Wandisile Simelane en 23 het ons vir Roan Kombrink. As ons gou bietjie dink oor wat ek dink gaan gebeur in die wedstryd, duidelik teiken die Lions hierdie wedstryd vir 'n wen. Ons sal moet kyk hoe gaan Sadi op vaskop. Hy maak sy debuut vir die Lions, soos ons reeds genoem het. Hy het baie goed gelyk in die wedstryd wat ons teen die Sharks gespeel het in Kaapstad. So as hy voortgaan op daai trant, dan behoort daar geen probleem te wees nie. En dan die ander speler wat sy debuut maak, Herbst, hy het baie ervaring in die Currie-beker. Hierdie gaan nou sy eerste vier doop wees in Super Rugby, so ons sal moet sien hoe gaan hy daar. Maar die res van die span is baie ervare, so ek neem aan Swyse te Brein gaan die begin 15 so lank as moontlik laat speel en dan sal hy seker sien wat die telling is voordat hy van hierdie ander onervare manne opbring in die wedstryd. Reg, dit is dan al van my kant af.